Psalm 149 vers 1 sê, Prys die Here. Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy troue dienaars. Goeiemôre en baie welkom by ons eediens vanoggend, wat gelei word deur Christo Weideman. Mag die Here steeds in hierdie unieke manier van saamwees deur ons geloof en geprys en mag sy woord tot groot seën wees vir elkeen wat na hierdie diens kyk of luister. Ons het die voorreg om die woord van die Here oop te maak by Hebreërs die 2de hoofstuk. Hebreërs 2. Ek wil eintlik net by vers 9 stil staan, maar ons gaan so 'n bietjie breër om hom lees, daarom so van vers 5 af. Here, ons is regtig vanmôre so ongelooflik bevoorreg om in hierdie kerkgebou te kan sit. Om ons is daar broers en susters wat nie hierdie voorreg het nie, wat iewers in die geheim op 'n klein stukkie papier 'n paar verse dalk as bemoediging vanmôre het om te lees. Omdat hy gewoon nie toegelaat word om 'n Bybel te hê nie, en omdat hy nie toegelaat word om sy geloof openlik te bely nie. Here, ons het die voorreg en dan is dit so dat ons partykeer maar laks is as ons hierdie voorreg kan gebruik en mag gebruik. En ek wil bid dat daar 'n erns by ons sal wees, Here, om geleenthede soos hierdie nie te mis nie. Omdat dit ons maar nie net van selfsprekend is dat dit vir altyd so sal aanhou nie. Dat ons elke keer wat ons as broers en susters saam U kan kom dien en saam om U woord kan vergader en saam na U woord kan luister, dat ons dit sal koester as heilige, wonderlike oomblikke in U teenwoordigheid. En dankie dat U woord so tydig is. Hierdie woord wat meer as 2000 jaar terug geskryf is, vandag nog vir ons hier op hierdie dag in Augustus 2022 iets wil sê. En 'n kosbare boodskap vir ons wil kom weergee, wat ons ook in hierdie besonderse tyd waarin ons leef, met ons kan saamgaan, saamvat. En daarom is dit my gebed, o Here, dat U o Gees nou maar self die praatwerk sal doen. Dat U asseblief dit wat ek voorberei het en dit wat ek gaan preek, dat U dit so sal verander, so sal vorm, dat dit werklik sal wees dit wat U wil hê elkeen wat hier sit moet hoor. En dat ons in groot gehoorsaamheid ook sal gaan leef vanuit hierdie gedeelte wat U van ons vra. En dit bid ek in die naam van ons Here. Amen. Ons lees daar van vers 5 af, dit is nie aan engele dat hy die toekomstige wêreld waarvan ons praat onderwerp het nie. Inteendeel, iemand het ergens getuig en gesê, en dan is dit nou die aanhaling uit Psalm 8, wat is 'n mens dat u aan hom dink? 'N Mensekind dat u na hom omsien? U het hom 'n kort tydjie minder as engele gemaak en u het hom met heerlikheid en eer gekroon. U het alles aan hom onderwerp. Binne die onderwerping van alle dinge aan die mens is niks uitgesluit nie, alles is aan hom onderwerp. Nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie. Dan ons teksvers, maar ons sien Jesus met eer en met heerlikheid gekroon op grond van sy lyding en sy dood. Hy is 'n kort tydjie minder gemaak as die engele, sodat hy deur die genade van God vir almal sou sterwe. Dan spring ons na vers 14 toe, net die afsluiting hiervan. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, naamlik dit is die duiwel, te vernietig. En om hulle wat het vrees vir die dood hulle hele lewe lank in slawerny was, te bevry. Dit is duidelik dat dit nie vir hom om die engele gaan nie, maar om die nageslag van Abraham. Ons sal net tot daar lees, hoor weer vers 8, se laaste deel in vers 9. Nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie, maar ons sien Jesus met eer en met heerlikheid gekroon op grond van sy lyding en sy dood.
Ons is in die Bybelskool besig met Hebreërs en ons het verlede week het ons by hierdie besonderse teks al gestaan. En ek het vir die ouens gesê, ek is nou nie julle nie en ek mag julle nie voorskryf nie, maar as ek nou julle is, gaan onderstreep hierdie vers 9 baie duidelik. En ek hoop elke ou wat in die Bybelskool is, het nou vanmorgen toe sy Bybel oopmaak, gesien dis so in rooi of in groen of in geel of wat ook al onderstreep. En dit was die opdrag. Dis een van die grootste tekste in die Bybel. Om in hierdie chaos tyd waarin ek en jy leef, te mag hoor, ons weet nie lekker alles wat rondom ons gebeur nie, ons verstaan nie alles wat lekker gebeur rondom ons nie, ons sien nie nou al dat alles aan die mens onderwerp is nie, maar, die groot woord, maar, ons sien Jesus, met eer en met heerlikheid gekroon. Nou vriende, julle weet, ek was nou die week daar in Kempton met die algemene synode, die regspan, se vergadering, en ek het net, toe ek terugry, besef, die kerk is nie op 'n goeie plek nie. Ons het regtig groot moeilikheid in die kerk. Ons is so 'n bietjie, ek gaan nou nie in detail ingaan nie, maar as ons nou, as ek vir julle moet besig hou met alles wat op ons agenda was, en alles wat besig is om in die kerk te gebeur, dan weet ek, hier lê vir ons donker tye voor. En dan praat ek nie net van die NG Kerk, ek praat van die kerk van ons Here Jesus Christus. Hy is so 'n bietjie in die moeilikheid oor die hele wêreld. So tussendeur die ATR se goeters, het ek ook nog nuus geluister. En ek dink nie dis 'n verrassing as ek nou vanmôre vir jou sê, as jy so deur die nuus luister, dan kom jy agter dat hierdie wêreld van ons teen 'n baie vinniger tempo besig is om met mekaar uit te val nie. Dat die intensie waarmee dinge agteruit gaan en slegter word, net aan die toeneem is. Ag goed, dit word nie beter nie. Ons mag dalk die dorp van die jaar gewen het, waaroor ek baie bly is. Maar dit veroorsaak nie, of dit het nie gesorg dat die dreine skielik reg is nie, dat ons rioolstelsel skielik beter word, dit word net by die oomblik slegter. Dat ons paaie se gate net al hoe groter word. Ons is weer in die stadium dat die beerkrag maar weer ons vernoot geword het, nie? Dat ons maar weer terug is om weekliks, dageliks met beerkrag te sukkel. 'N Oorlog wat almal gesê het nie langer as 'n maand gaan hou nie, staan vandag op dag 179. En dis asof die wêreld so 'n bietjie 'n blinde oog begin hou daar, so 'n bietjie 'n dowe oor gee vir wat in Oekraïne gebeur en intussen gaan duisende mense per dag dood. Letterlik duisende. Die hele ding van oorlog teen soldate wat geveg word is lankal verby. Dis gewone civilian mense, gewone mense op strate wat uitgemoor word. En dis asof die wêreld net so 'n bietjie wegkyk en sê ons wil eintlik met dit niks meer te doen hê nie. Dit gaan nou eenvoudig te lank gaan. Ons president is seker een van die diepste, moeilike, donkerste fases van sy bediening of van sy bewind. Nie net is daar dag na dag 'n motie van wantroue wat hulle wil indien nie, maar daar is hierdie protesoptogte wat gereël moet word sodat hulle hom uit die stoel kan lig. Die een goeie ding met dit alles saam is dat goeie politikus of politieke ouens vir ons sê die ANC gaan waarskynlik nie die volgende verkiesing kan wen nie. Hulle is eenvoudig ook besig om met mekaar uit te val. Dis om een stukkie goeie nuus op 'n dag soos hierdie. Maar so kan ons aanhou en aanhou en aanhou en die prentjie word net donkerder, nê? Die prentjie word net al hoe slegter van wat hier rondom ons en in ons wêreld gebeur. En ek weet nie van jou nie, maar ek weet vanmôre hier staan dit regtige behoefte om iets anderster te hoor. Ek het regtig die behoefte om te hoor, want dit is nie al nie. Alles wat ons hier om ons beleef, al hierdie chaos, al hierdie sleg, al hierdie uitmekaar uitval, is genadiglik nie alles nie. Dis nie al wat in hierdie lewe is nie. Daar moet meer as dit wees. Ek het regtig behoefte om vanmôre 'n bemoedigende woord te hoor, 'n trooswoord te hoor, wat vir my deur hierdie tyd kan dra. Ek hoor net oor en meer mense wat as ware so 'n bietjie fatalisties raak. Wat net so terugstaan en sê, weet jy, ek wil maar die ou bekende liedjie van Kei Sera, wat sal wees, sal wees. Jy weet, ons worry nou nie meer nie, dit wat kom, dit kom. Ek ken mos hy liedjie, nê. Nou in die week vraag ek vir iemand, ken jy hom? Nee, ek nog nooit gehoor nie. Speel hom gou daar nie. Net die refrein. Klik hom maar net. Kei Sera, Sera. Future's not ours to see. Que será, será. What will be. Que será, será. What will be. Que será, será. Será.
ek het regtig behoefte om te dink, daar moet meer as dit wees. Om maar net te sê, weet jy, wat sal wees, en so wat. Ons het eintlik geen beheer oor die toekoms nie, dis nie in ons hande nie, ons kan niks daaraan doen nie, so kom ons leef nou maar net vir die oomblik. Ek het nodig om meer as dit te hoor. En is dit nie wonderlik dat die woord juist vir my vanmôre 'n ongelooflike trooswoord wil bring nie. En dat hierdie trooswoord so 'n bietjie anders ter begin as wat ek dalk sou wou gedink het. Hierdie trooswoord begin vanmôre om vir ons net 'n oomblikie terug te vat na die hoorders, die lesers van die Hebreërbrief. Want ek dink nie ons weet wie hulle was nie. In die Bybelskool het ek nou 'n bietjie by die stil gestaan om vir hulle te verduidelik. Dis waarskynlik 'n of 'n paar huiskerke in Rome, in Italië, vir wie hierdie skrywer skryf. Hy is waarskynlik een van hulle leiers gewees. En dit gaan moeilik met hulle en hulle is besig om hulle geloof te verloor en daarom skryf hy vir hulle. So dis ouens in Rome, waarskynlik in Rome. Dis in die tyd net na Nero geleef het, waarskynlik Domitianus wat klaar bewind oorgeneem het. So jy weet nou al uit die Openbaring reeks. Dit was 'n moeilike tyd vir die gelowiges. Hierdie ouens is vol vry verklaar. Hulle kon letterlik vir dood gemaak geword het sonder dat daar teen daardie mense opgetree sou word. Hulle besittings kon van hulle onteien word sonder enige vergoeding. Ek het in die Bybelskool vir hulle vertel as 'n Jood daar 'n ou winkeltjie op die straat ook gehad het en 'n Romeinse offisier het ingestap en sê ek neem beheer van jou winkel oor, dan het hierdie ou geen voet gehad om op te staan nie. Hy moes eenvoudig net alles gelos het en net geloop het. Ons praat in hierdie dae van grondonteiening sonder vergoeding en ons weet wat 'n krisis is dit vir ons mense en vir ons boere as ons net daai topik aanraak. Hierdie ouens het in hulle bas gevoel. Hulle het eendag het hulle nog 'n besigheid gehad, die volgende dag het hulle niks gehad nie. Hulle het geen menseregte gehad nie. Hy kon nie na die polisie toe gaan of na die hof toe gaan en sê weet jy hierdie ou het my onregverdig behandel of het my goed gesteel, doen iets daarin. Hulle kon dit nie doen nie. Hulle het geen menseregte gehad nie. Hulle was gewoon volvry verklaar. Daar kon met hulle gedoen geword het net wat hulle wou. En nou is dit in hierdie omstandighede wat hierdie Christene hulle bevind en van hulle beleef dit baie moeilik om aan die geloof te bly vashou. Nou soos vandag, soos wat ouers so 'n bietjie moedeloos raak, as dinge te moeilik raak, te sê weet jy ek sien nie meer voorkoms nie. Ek gee my geloof op. Ek groei die geloof. Ek vat nou maar 'n ander pad, maar ek glo nie meer nie. So was dit ook in hierdie ouers se geval, die geval. Dat baie van hulle so moedeloos geword het dat hulle nie meer wou glo nie. En as jy nou die Hebreër boek of die Hebreër boodskap gaan lees, dan sal jy oor die eerste 3 hoofstukke gaan eintlik net daaroor. Dat hy besig is om hierdie ouens te bemoedig dat hulle nie moet ophou om te glo nie. Dat hulle nie moet ophou om in hulle geloof in die Here vas te hou nie, maar dat hy hulle juis wil bemoedig en sê hou vas, dis die moeite werd. Totdat eintlik daar by hoofstuk 12 aan die groot hoofstuk daarvan kom. Maar hierdie ouens het in 'n harde werklikheid geleef. Dalk soos dit probeer vergelyk wat harder is as wat ek en jy vandag het. Ons is nog nie volvry verklaar nie. Ons besittings word nie sommer nog net van ons af weggevat nie. Ons word nie so muur net vermoor en doodgemaak en daar word niks aan daai ouens gedoen doodgewoon omdat ek 'n Christen is nie. Daarom het ek vanmôre gebid dat ons met hierdie voorregte nie mis nie. Ons het nie daar's van ons broers en susters oor die wêreld wat nie hierdie voorreg het nie. Ons moet dit koester dat ons dit nog so vrylik, so gemaklik kan doen. En nou kom hierdie Hebreërskrywer in hierdie stukkie bemoediging wat hy vir hierdie ouens wil gee. Begin hy met hierdie kosbaarste teks, dink ek, omtrent in die Bybel. Om vir hulle te sê, miskien moet ek net eers sê, hierdie ouens het toe 'n skielike beheptheid met die engele gekry. Hulle het toe gedink, miskien het ons die Ou Testament verkeerd verstaan, miskien het die Here die hele wêreld eintlik aan die engele onderwerp, die engele is eintlik die belangrikste, en daarom begin hy sy bemoediging om vir hulle te sê, nee, vers 5, dit is nie aan engele dat hy die toekomstige wêreld waarvan ons praat, onderwerp het nie. Inteendeel, iemand het ernstig getuig, en as het ons nou die aanhaling uit Psalm 8, en dan hoor ons in vers 8 en 9, U het alles aan hom onderwerp, by die onderwerping van alle dinge, aan die mens is niks uitgesluit nie, alles is aan hom onderwerp. Maar Psalm 8 sê mos, wat is die mens dat U aan hom dink, die mensekind dat U na hom omsien, U het hom 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. Dis sy eerste bemoedigingswoord vir ons. As hy sê, weet jy, die engele is inderdaad belangrik, seker in die koninkryk van die Here, maar die Here het nie sy koninkryk aan hulle bemaak. Hy het nie die skepping aan hulle bemaak, hy het dit aan hele mense bemaak. Maar hoor asseblief, dat vir 'n kort tydjie is julle korter as die engele gemaak. Nou wat beteken dit? Dit sê vir ons dat ons moet weet, soos wat die res van die Bybel dit vir ons verduidelik, dat van ons geboorte tot ons sterfdag is ons nie soos die engele nie. Ons is minder as engele. Engele is geskape, hulle is nie gebore nie.
Engele kry nie koud nie, engele kry nie warm nie, engele word nie moeg nie, engele het nie nodig om te slaap nie. Engele het nie nodig om met korrupsie te deel elke dag nie. Engele ry nie in paaie waar slaggate is nie. Engele het nie soorts moeilikheid nie. Engele niks van daai goeders nie. Maar terwyl ek en jy op aarde is, het ons alles van dit. So in daardie opsig is ons minder as engele. Maar die Hebreërs skrywer lê nie die klem op die engele nie. Die Hebreërs skrywer lê die klem op die gedagte van vir 'n kort tydjie is ons minder as die engele gemaak. 'n Kort tydjie. Bedoelende genadiglik gaan dit nie vir altyd aanhou nie. Hierdie wat ek en jy nou beleef, al is dit hoe chaoties, al is dit hoe erg, al is dit hoe groot, gaan genadiglik nie vir altyd aanhou nie. Daar kom ook 'n einde daaraan. Die van julle wat nou vir Tannie Gwen Spamer geken het en onthou het, miskien het ek dit gesê, ek het ek dink 2 jaar terug begrawe aan toe sy aan kanker oorlede is, maar op Tannie Gwen se spieël het so 'n groot papiertjie gewees wat sy na eie handskrif geskryf het wat gesê het this too shall pass. En terwyl sy besig was om te sterf, was dit haar bemoediging om te sê ek hou hier aan vas dat hierdie uiteindelik ook sal verbygaan. En ek hou daaraan daai woorde vandag nog vas dat ek weet genadiglik hierdie gaan ook verbygaan. This too shall pass. En dis presies wat hierdie Hebreërs skrywer vir hierdie ouens nommer 1 wil sê. Ons is vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. Ons gaan vir 'n kort tydjie die ellendes en die chaos en die onregverdigheid en die sleg en die seer en al hierdie goeders gaan ons beleef, maar genadiglik gaan dit op 'n dag verbygaan en dan sal ons soos die engele wees. Dis 'n baie belangrike insig wat ek en jy moet hê. Want as ons die verkeerde verwagtinge het dat ons vir altyd so gaan leef, dan gaan ons vir altyd baie negatief wees. En aan die ander kant, as ons die verkeerde verwagtinge het van soos wat ons met COVID gehad het, dis sommer net so vir 3 weke en as dit verby en nou hou dit aan en dit hou aan, dan gaan ek en jy ook moedeloos word. So ek moet die regte verwagtinge hê ten opsigte van die lewe. In die laaste kerkasvergadering het ek so 'n bietjie met die ouens gesels rondom 'n 5 punte van leierskap wat nodig is vir leiers. En die heel eerste ding wat ons moes gehoor het, en dit werk soms met die vinger of met jou hand se vingers, die heel eerste en jy gebruik sommer jou duim vir dit om dit te onthou is, die lewe is hard en die lewe is onregverdig. Soos wat jou duim harder kan druk as jou ander vingers, is dit hoe jy dit onthou. Die lewe is hard en hy is onregverdig. En hoe gouer en hoe vinniger in jou lewe jy daardie aanvaarding maak, hoe gelukkiger gaan jy wees. Hoe langer jy vat om vir elke liewe ding wat onregverdig met jou gebeur, daaroor te kla en daaroor te kerm en ongelukkig te wees oor ander ouens wat dit lekkerder het as jy, jy gaan net nooit gelukkig wees nie. Jy gaan net nooit vrede hê nie. Maar wanneer jy tot daai aanvaarding kom, die lewe is hard, die lewe is onregverdig, dan kan jy ten spyte van dit, kan jy nog steeds geluk vind en kan jy gelukkig lewe. Want ek leef met 'n verwagting, dit gaan genadiglik nie vir altyd aanhou nie. Ons is vir 'n kort tydjie minder as engele gemaak. Tweede wat hy vir ons saam met dit wil sê is, jy moet ook onthou, terwyl ons nou minder as engele is, het ons net 'n beperkte visie. Ek kan nie die volle prentjie sien, ek kan nie soos 'n Superman as ware bo die aarde uitstuig en die hele prentjie in een opsig raak sien. Nee, ons kan dit nie doen nie, ons is gewoon gebrekkig daarvoor. Ons vermoë laat nie toe dat ons altyd die groter breër prentjie raak sien. Ons is partykeer so vasgevang in ons omstandighede, nê? In hierdie oomblik wat ek is, dat ek nie breër kan sien nie. Ek sien net dit waarna ek nou is raak. En as ek saam met die res van die wêreld en of jy nou 'n Christen is of jy 'n Hindoe is of jy 'n Boeddhis is of jy 'n ateïs is, almal het hierdie beperkte visie. Almal. Maar as ek met daai beperkte visie na die wêreld sou kyk, sou ek ook niks anderster as die res van die wêreld raak sien nie. Ek sou net hierdie chaos gesien het. Ek sou net hierdie verkeerd gesien het. Ek sou net hierdie agteruitgang gesien het. Want dis hoe die wêreld na die wêreld kyk. Daarom wil hy ons met 'n derde gedagte bemoedig om te sê, maar ons as gelowiges, ons het 'n ander oog gekry om mee te kyk. Ons het 'n geloofsoog mee gekry. Ons het 'n geloofsoog gekry wat verder kan sien as wat die wêreld sien. Hoor vers 8 se laaste deel. Nou sien ons nog nie dat alle dinge aan ons onderworpe is nie. Ons is te beperk in ons visie. Want dan vers 9, maar ons sien Jesus. En nie net 'n Jesus wat aan 'n kruis hang hulpeloos en hy kan niks doen nie. Nee, ons sien Jesus met eer en met heerlikheid gekroon. Ons sien die Jesus wat voor hy opgevaar het, hemel toe gesê het, onthou aan my boord alle mag in hemel en op aarde. Ons sien Jesus wat ons in Openbaring gehoor het, wat die 7
gemeentes, die ganse kerk in sy hand vashou. Ons sien Jesus, soos Hebreërs 2 sê, wat die ganse skepping in sy hand vashou, want vir hom is en deur hom is alles geskep. Ons sien Jesus wat in die troon op die troon langs sy Vader sit. Die een wat die oorwinnaar is, die een wat die wenner is. Die een wat ons beloof het, as jy in my glo, sal jy lewe, selfs al sterwe jy. Ons sien daar die Jesus. Ons kry dit reg om as ware deur hierdie chaos te kyk en in die agterkant van hierdie chaos sien ons vir Jesus staan. En dit gee vir my moed. Dit gee vir my hoop. Dit gee vir my 'n lied in my hart. Om te sê, weet jy, die chaos kan maar wees, die moeilikheid kan maar wees. Ek kyk verby dit en ek sien vir Jesus raak. Hy wat met eer en met heerlikheid gekroon is. En dan 'n laaste gedagte wat hierdie Hebreërs skrywer vir ons wil gee is om te sê ek moet ook onthou om realisties te wees. Soos ek gesê het, hy is waarskynlik een van die leiers van die gemeentes gewees. Hy weet waartoe gaan sy mense, hy is binne daai konteks, hy verstaan alles en daarom bemoedig hy hulle ook om te sê ook Jesus is 'n kort tydjie minder as engele gemaak. Sodat deur sy lyding en sy sterwe hy vir ons die lewe kon gee. Hy sê, Jesus weet presies waartoe gaan ek en jy nou. Jesus weet presies hoe voel het om versoek te word. Jesus weet presies hoe voel het om onregverdig behandel te word. Jesus weet presies hoe dit voel om geslaan te word as dit jou nie toekom nie. En noem maar op, want hy het volledig mens geword soos ek en jy. Ook hy was 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. Ons weet natuurlik, dit verwys nou na sy lewe op aarde, nie. Dat hy alles wat mens deurgemaak het, dat hy dit ook maar deurgemaak het. Wat engele uit die aard van die saak nou nie doen nie. Want dan sê hy in vers 14, dit alles het hy gedoen, sodat deur sy dood, hy die een wat mag het oor die dood, en dan noem hy hom by die naam, dit is die duiwel, om hom te vernietig, en om hulle wat het vrees vir die dood, hulle hele lewe lang in slavernij was, te bevry. Wat 'n ongelooflike woord, dat ons Here Jesus Christus minder as engele geword het, vir 'n kort tydjie, sodat hy deur sy dood, my en jou kon bevry van die dood. Dat hy die mag van Satan, want Satan was die baas van die dood, hy het die doderyk se sleutels in sy hand vasgehou. Dat hy daar die steels in sy hand uit kon vat en sê, jy het geen sê meer oor die dood nie. En vir almal wat in vrees geleef het vir die dood, daar die bande kon breek, soos wat slawerbande om mense se voete en hande was. Te sê, jy is vry daarvan. Ek het dit by die Bybelskool ook gesê, ek moes ongelukkig in my bediening al 'n paar keer by mense gestaan, wat besig is om te sterf. En ongelukkig het ek 'n paar keer dit ook gehad, wat so 'n persoon vir my sê, ek is verskriklik bang vir die dood. Ek is bang om dood te gaan. Jou genaam was het heilige oomblik om vir so 'n persoon te sê, kom ons lees net weer, Hebreërs 2 vers 14 en 15. Wat so duidelik sê, die Here deur sy dood, het hy die mag van hom, of van hom wat mag gehad het oor die dood, namelijk die duiwel kom vernietig. En hom het kom vry maak, elkeen, wat vir die dood bang was. Jy het nie meer nodig om vir die dood bang te wees nie. Hoekom? Want Jesus is die een wat met eer en met heerlikheid gekroon is. En ek sien hom raak. Selfs in my sterwensoomblikke is hy die een wat ek moet raak sien. Ons leef in 'n tyd, in 'n land en in 'n wêreld wat uit mekaar uitval. Ons leef in 'n tyd waarin ons al hoe meer met onregverdigheid te doen kry. Met vrae oor die lewe wat nie lekker sin maak nie. Daar is 7 ouers in Potchefstroom wat in hierdie tyd vra, maar hoe werk die lewe? Dat my kind skool toe gaan en die skool het al uitgekom en ons speel net op die speelgrond en skielik ry 'n lorry, 7 van ons kinders dood. Dit maak nie sin nie. Maak nie sin dat 'n klompie kinders in Amerika in 'n klaskamer sit en niemand met 'n geweer instap en eenvoudig net 'n klomp doodskiet nie. Dit maak nie sin dat jy lekker rustig in jou bed lê en slaap en 'n skelm breek in en hy steel eenvoudig jou huis leeg nie. Hierdie goed maak nie vir my en vir jou sin nie. Dis 'n stuk onregverdigheid wat ons seker nooit sal verstaan. Maar as ons aan dit gaan bly vaskyk en ons gaan net ons oog op dit rig, dan gaan ons soos die res van die wêreld moedeloos word en net so wil sing, kai, sara, sara, sara. Wat nou maar sal wees, sal nou maar wees. Nee, ek en jy doen dit bietjie anderster. Ons het 'n geloofsoog gekry dat ons te midde van al hierdie chaos ons Here Jesus Christus kan raak sien. Dat ons hom kan sien, die een wat met eer en met heerlikheid gekroon is, die een wat mag het oor alles. Die een wat die skepping in sy hand vashou. Ek het my oog op hom. En solank as ek my oog op hom het,
gaan ek nie moedeloos word nie, gaan ek nie my geloof verloor nie, gaan ek nie op 'n punt sê, ag, weet jy wat sal wees, sal nou maar wees, dis nou maar so nie. Nee. Ek hou Jesus in die oog, die hele tyd. My oog is op hom gerig. En daarom, soos hoofstuk 12 sê, sal jy nie moeg word, sal jy nie uitsak nie, omdat jou oog gevestig is op die begin en die volleinder van ons geloof. Ek het met Psalm 146 begin. Dit was die eerste woorde van die lied wat ons gesing het. Kan ek maar met hom afsluit ook, om ons 'n bietjie breër te vat. Psalm 146 is 'n psalm wat geskryf is vir moedelose Israeliete. Ouens wat ook gewonder het, waar is die Here? En hoor nou hoe sy in vers 6, onthou, die Here het al die mag in die wêreld. Hy het alles gemaak, die hemel, die aarde, die see, ja, alles wat leef en beweeg. Hy sal nooit dit wat hy gemaak het in die steek laat nie, hy bly altyd getrou. Die Here gee moed vir mense wat platgeslaan is, hy tel hulle weer op. Die Here het sy kinders baie lief. En dan die vers 10 wat ek in die begin gelees het, die Here is koning oor alles. Hy regeer oor almal wat lewe. Hy is jou God. Hy sal jou nooit in die steek laat nie. Vertrou op hom, by hom is jy veilig. Die Hebreërs skrywer het Psalm 146 langs om gehad toe hy hierdie teks geskryf het. Trouwens, as jy 'n bietjie verder lees, dan lees jy in Romeine 8 en Hebreërs 13 vers 5 presies hierdie selfde woorde. Die Here het gesê, ek is jou God, ek sal jou nooit in die steek laat, jou nooit verlaat nie. En daarom eindig hierdie Psalm met die woorde, kom prys die Here. Vriende, dis wat ons van ons gevra word as gelowiges. Dat ons in 'n wêreld sal rondloop met lofliedere, o nie klaagliedere, met lofliedere op ons lippe. En as die wêreld om ons vra, hoe die hek kry julle dit reg om hierdie wonderlike mooi liedere te sing terwyl die wêreld net mekaar uitval? Dan sê ons, want ons sien vir Jesus raak. Ons oog is op Jesus gerig. En hy gee vir my die motivering, hy gee vir my die reg om uiteindelik lofliedere te sing te midde van die chaos waarin ons leef. Nou sien ons nog nie alles nie, maar ons sien Jesus. Och, wil jy nie hierdie teks in jou Bybel gaan onderstreep as jy dit nog nie gedoen het nie? En gaan leef hierdie teks, in hierdie chaos, in hierdie slegte tyd. Ons sien Jesus, die een wat met eer en met heerlikheid gekroon is. Amen. Here, baie dankie, dat ons vanmôre vir u kan raak sien. Dalk sit hier vanmôre iemand wat sê, dis maar donker in my lewe, ek stoei en ek sukkel om die Here in my lewe te sien. Alles is aan die uitmekaar val, alles is besig om agteruit te gaan, niks wil uitwerk nie. En daar word so maklik gevra, waar is u? Wil jy asseblief vanmôre jouself aan ons kom openbaar? Wil jy vir elkeen van ons hierdie geloofsoog gee om vir u te midde van al die chaos om ons raak te sien? Dankie dat ek dit mag bid, dit mag vra in die Here se naam.